nou op die gras gaan lê om vir julle 'n lekker videoetjie te maak. En oh my days, toe besef ek nie ek gaan lê by 'n rooi muur nes nie. Weet jy hoe vinnig moes ek weer opstaan? Weet jy hoe byt 'n blerrie rooi muur? My arme knie het eintlik 'n bloedkolletjie op. Daai goed byt, hulle speel nie, maar dis so 'n lekker dag buite. Dis gras, dis bome, dis 'n lieflike dag. En ja, dis toe nou nie 'n lieflike dag vir die rooi muurtjies nie. Jy imagine, jy is by jou huis. Jy kan van jou foon af werk of jy is op vakansie, jy kan van jou foon af werk of jy is in jou huidige werk en jy kan nog steeds van jou foon af werk en 'n dollar inkomste verdien. Psst, moet net nie by 'n rooi muur nesie. Dis fout. Maar in elk geval, om terug te kom tot by die storie. Jy kan 'n inkomste verdien van jou foon af. Ek moes my emosies eenkant toe skuif. Ek moes uit my comfort zone uitkom. Ek moes op 'n plek kom waar groei plaasvind. Nou kry ek dit reg om 'n inkomste te genereer van my foon af en jy kan ook. Skryf net vir my onder rooi muur. Ek wys jou hoe.